Three questions in this text. Now, all states and four can blame its unreceptiveness as this case. But all the samples lifted, delegated. Most lifted were away. It's not all the things of food. But by them, is it by the things and lifted? From the letter, by years of lifted, need a things and caught me, more a things and lifted. Take your look. See if you love the words that we can talk and never say. Other four things is lifted, and in yesterday lifted is of four things. I can feel that thank you so much. In one lifetime, in one lifetime, you will love many times, but one love will burn your soul forever. Lifted as a life. Any life, a Bible longer to the sentence in our life, bones would stop om rechte ware liefde te ervaar en te beleef in ons lewens. En ons dan bevry van die afgode van liefde. So ons moet op hierdie reis gaan om by die ware liefde uit te kom, so dat die afgode van liefde, wat my so, waar ek so vastgeheg is, vastgehou is, afgebleef word in my lewe, so dat ek by die ware liefde kan uitkom. En ons ken hierdie gedeelte, 1 Korintiërs 13, ek gaan dit nie veel lees nie, want jy het al by baie vrouwens gehoor, jy het al by baie plekke gehoor. Maar as een tekstvers wat ons mis, wat die ouens nie daaroor praat, en dis vers 11, wat sê, dat liefde in die lys is, wat my groot mens maak. Hy sê vers 11 die volgende woord, toe ek een kind was, maar nou dat ek een man is. So ons moet bewus wees, dat ek in my lys van lewe, van my hele lewens bestaan, is dat ek moet opgroei in die liefde ook. En in die opgroei en die liefde, so dat jy opgroei as mens, het jy stasies op geleenthede, op gebeurtenisse in jou lewe, wat maak dat jy by die plekke uitkom, so dat jy kan volwassen raak in die liefde. Die probleem is, hoekom is daar so baie mense, wat nie volwassen is, in die liefde nie? Want jy sien, ons probleem is, ons bestaan nie verkeerd, want somtijds ons moet verstaan, en dis iets wat in my lewe, wat ek ons verstaan het, en oorkom het, en een reverse gemaakt het, en dit is baie keer, kom jou ouwers en jou ma, en sy kom in oor die liefde, en oor beskerming jou, toe jy klein was, jy het dit nodig, maar die oor beskerming jou, sodra jy ouwe word, en sy nog steeds het doen, kan ek jou vernietig. Of, ons sê altijd, ek een tiener wat baie selfverseker voorkom, baie selfliefdevol met, is goeie liefde, want dit ontwikkel om, en dit geef om insigte, maar dan wanneer hy dan tot die selfliefde, sodra hy dan groter word, kan dit om boeien. Kan het ons vernietig. So ons moet verstaan die groei in liefde. Soms is ons liefde die grootste struikelblok na liefde. Bernhard van Clausewitz het die volgende gesê: wees op
Hy is Redder, Vrede, Hoogte en Diepte. Wat 'n ruimte wat ontdek word in God. Gewoonlik Paulus kom en hy sê die volgende in Efesiërs 3 vers 18. Om God net sonder te kan begryp, moet ons verstaan wat hy sy breedte en lengte en diepte en hoogte is. En die liefde van Christus te ken. So ek het juist op hierdie journey, ons moet, so dat ons die lewe kan verstaan en die volheid van lewe kan verstaan, moet ons die diepte, hoogte, breedte, die hoogte van God se liefde, Christus se liefde in my lewe verstaan en begin. Maar die probleem is ons ding. Want ons praat vandag oor agape liefde. En indien ons die lengte dan wil bepaal, gaan ons toch wel agterkom. Dis nie meerbaar. Want God is nie meerbaar. God is so groot en ewig dat ons dit nie kan begryp. Toch, liefde was al voordat al hier was. Wat God was, en hy is nog steeds. Staan jy dit? Ons moet daar plekje hê in ons lewe, want ek gaan jou nou terugvat, na jy die rustig. So ons moet verstaan, dat die liefde bestaan, en net voort bestaan, nog voordat nog enig iets bestaan. En nou kom jy mee. Hy het na agterstand gegaan, in liefde. Hy het verstaan oor liefde van my. Hy is gevoel en ek het verkeerde bloeding. En juist in daardie tyd, as jy in die verkeerde bloeding gebore is, het jy klap van iemand te doen. Jy was beskouw as jy. En hy kon ooit hoor, nadat hy my verkeerde bloeding gebore is, kon hy ooit daar oor een kinder sien. En hy is inmiddels weggejaagd, en gaan nie geëer onder sy eie mense. En hy beland in die kom, hoor my. En bitter min mense luister na hom, na sy radikale boodskap wat hy het. Want jy sien, hy is nou juist nie die ou wat in pak en pak. Hy is nie die charismatiese ou wat, jy weet, of hy is nie die ou met die klomp geld nie, komende entrepreneur is. Hy is nie die ou met TV wat lyk asof hy uitgesny is met die machine. Dit is perfect nie. Dit was hy nie. En sy lewe is onder die boodskap van liefde. Hy het nie liefde ervaar, hy het nie liefde ken. En dit is verstaan dat hy dadelijk met die Heer toe gaan, en dan sê hy vir die Heer, ek is nie die ou wat jy kan doen. Ek sê goed genoeg, Heer. Ek sê genoeg, goed genoeg, dat jy my kan gebruik. Want kyk waar vandaan kom ek. Kyk hoe lyk ek. Kyk wie is ek. Daar is nie een liefde by my betoken. Ek bestaan nie. Soek iemand anders dan. Daar sien ek baie beter mense. Dis is ons allemaal maar dink en nee. Ach jylle, ach, ek kan nie baan nie. Ach jylle, ek kan nie dinge doen nie. Ach jylle, ek verstaan nie wat die lewe werk nie. Ek verstaan nie die liefde nie. Ek verstaan nie hoe God werk nie. So gaan maar voorbij. Ek sal kyk, ek sal maar die dingetjie doen. Soos wat dit maar elke dag allemaal van ons begin. Hoor wat antwoord God van die Heere via 1 vers 50 sê. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het ek jou gekry. En voordat jy op die rug om voortgekom
jou gegeef. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Daar antwoord die Heer. Toe het ek gesê, ag Here, Here, waarvoor? Waarvoor? Ek kan nie praat nie, want ek is lam. Maar die Heer het vir my gesê, moenie sê ek is lam nie, want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan. En wat ek jou ook al beveel, moet jy stuur. Dis een ding, om te weet van waar ek jy gebore is. Dis een ander ding, is om te weet van waar ek jy geplant is. Wat jy Jesus sê, Heervol, nog voordat jy in jou moederskoot gevorm was, het ek jou geken. Daar glo jy dat jy weer seker konsepte gebore is. Wanneer dan moet jy weet, nog voordat jy uit die fisiese gebore is, was jy al uit liefde gebore. En die openbaring wat ek vandag vir jou wil gee is, dat ons in hierdie reis van liefde begin. God is liefde, het ons gesing. Vanuit God het dinge gebore en geskape, waarvan jy een is. En, maar as gevolg van die reis en die gewonde God van liefde in ons levens, verstaan ons baie keer en het ons op een baie verkeerde begrip van liefde by verkeerde stasies gaan vasthang. Maar om hierdie reis te vervolmaak, onthou, alles is uit God gebore, maar alles moet weer by God uitkom om die reis te vervolmaak. Dus, maar as gevolg van die gewone beeld wat jy en ek het van liefde in ons lewens, kan ons nie daarby uitkom. En het God verder gedink. En hy het liefde in jou lewe geplaas. In die naam van Jesus Christus. So as ek en jy op hierdie reis wil gaan, om by ware liefde uit te kom en die vervolmaaktheid van lewe in ons lewe te vervolmaak met al die misse, want dan gaan nog steeds misse uit. Moet ons in hierdie reis van liefde kom, want dan is my gebondenheid nie in die sirkel van verkeerde konsepte van liefde nie, maar die gebondenheid van die ware liefde wat in my lewe sirkel. Die vraag is nie hoe ons onsself die liefde skep of herskep nie, maar eerder hoe die liefde ons reeds geskep het voordat ons in die moederskoot te maak. Ek wil afsluit. As ons hierdie konsep verstaan dat God sy liefde ons skep, sal ons ophou stilstaan by al die liefdes wat my maak om te probeer dat ek dink dat ek liefde moet verdien. Dat ons is in so baie verhoudings vastgevang van waar, as jy dit vir my doen, sal ek dit vir jou doen. As jy dit vir my gee, dan sal ek dit vir jou gee. As jy dit vir my sê, dan sal ek dit vir jou sê. Terwyl waar liefde kom en sê, ek gee sonder om enige iets te verwag. Dit was die grootste liefdesgeskenk wat God aan my maak. Maar om hierdie sirkel te verstaan en groot te word, moet ek daar ingaan weer by God. Jy, baie dankie vir die
groot, groot geskenk van liefde. So baie van ons het seer, en ons dink baie keer dat liefde een konsep in ons leven moet wees, waar ons moet verdien en gee en al die liefde. Maar dan kom wys U vir ons wat ware liefde in ons lewens is. En ek wil kom bid vir ons, Heer. Help ons om ware liefde te ontvang en dan te gee. Daar die akkepai liefde van God in ons lewe te weerspieel en te leef. So dat ons op die ouwe in die volwassenheid kan word, soos wat Christus is. En in die reis van liefde, weer by God daarin kom, bid ek vandag, Heer, dat in die reis sirkel volmaak en voltooi sal wees, omdat Christus saam met ons in die reis is. En ek dank U daarvoor.